Goue Leeu's wat hierdie afskop. Die kragmeting mee begin, die Griekwas wat die bal verloor. Die bal geplaas word. Griquas players did not release, and there's a penalty to the Lions. Skramskakel wat die voorspelers gebruik. Stormloop hier onder die pale. Weggebreek en oorgeduik deur die kantman. It must be Uboke. Moses Uboke, die man wat gaan druk. Under De Beer taking a last look at the poles, strikes it beautifully, and it is over. He does add the 2 points. Vanaf die lyn staan van Sail. De Beer, hy maak reguit van die gaping. Goeie loop hier deur die loskakel. En dan besluit hy hierdie ene word ook toe gestuur, gejaag deur die vleuel en dit kan mooi uitwerk. Dis 'n moontlike geleentheid vir die Leeu's. Dis pragtig. Dis 'n 3. Dis 'n skitter 3. Dis die Leeu's wat oorgaan. Briljante spel aanvanklik deur die loskakel aan De Beer en dan goed opgevolg deur Nkosi Nati Maseko. En Lions wat nou gaan oorduik. Wat sê die skeidsregter? Hy kom by. Hy sê ja. Dis 'n 5-punter vir die Leeu's. Allowing for that advantage, putting pressure on the defensive line of the Griquas. Soos 'n meerkat loer hy rond. Besluitnemingstyd. Hierdie een gaan na die agterspelers toe. Hard ingehardloop. Goeie lyn wat gehardloop word. Skitterlyn wat gehardloop word as die bal neergesit gaan word. En drie wat gedruk gaan word. A try, as we see number 12, Francois de Tour, I mean Milani Shaw. 5 meter vanaf die doellyn. Lyn staan besit is skoon, kop wat ingesteek word. En nou is dit die voorspelers wat dryf. Ook loskakel Machoba, hy kom ook by, kom gee ook so bietjie gewig. So ekstra voordeel wat hy gee. Die manne wat in die lug gehou word op die doellyn en dan gaan hulle grond toe en dan sê die skeidsregter, die eerste punte is op die telbord. Machoba. Here he comes, Machoba. Machoba successfully does add the 2 points from you guys. En dan is dit Hatting wat hom agter kry. Hatting wat werk. Hatting wat gaan oorgaan. Skitterend word hy beloon. Die agste man. Nommer einder. See Machoba take a last look at the poles. Machoba unfortunately does not add the 2 points to his team. And that will be the game. It is 26 points to the Golden Lions and 12 points to the Griquas.